As 'n jacaranda stadman jou hart breek, uit die pen van Ella van Wyngaard. Dit was vroeg somer. Die jacarandas het nog in klein pers bundeltjies getros. Ons ontmoeting was na ek versoek is om verjaarsdaggedig vir jou te skryf. Ek sou weer terug vertrek na my geliefde See en Tafelberg. Jy het ure aaneen met my gesels. Ek was te dom om te weet. Ek het dadelik jou hart gewen. Jou boodskapies het klokslag vroegmôre, in die middel van die dag en ou nag die ver reis na my hart aangepak. Skielik was liefdesliedjies weer betekenisvol. Was jy maar net 'n onbereikbare droom? Of regtig het my hart haarself afgevra in die stil ure van dieper dink? Die droom het net 6 maande gehou. Die mens wat jou gebaar het, het alles gedoen om ons liefdeswaandjie te ontspoor. Ek het geweet, ek reeds 6 dekades geleef en jy net 5 dekades. Maar die hart werk nie met syfers en getalle en moes ek uitvind. Ek het net een oggend verdwyn uit jou lewe sonder om te groet. So groot was die smart dat ek nou 3 jaar later daaroor probeer skryf. Jy was die liefde van my ouer, ryper jare. Dit was net 'n droom. Jy kon my nie bemin. Dit het my hele vrou wees in miljoene skerfies gebreek. Waar jy ook al nou is, gun ek jou geluk. Die jacarandas bloei nog steeds. Dalk sal ek jou eendag kan vergeet. Voorgeles en saamgestel deur Christa Diedriks.